Dankie vriende, u kan gerus u plekke inneem. Ons is vandag by mekaar om die lewe te vier van 'n eggenote, van 'n pa, van 'n oupa groot en 'n vriend en 'n kollega. Dit is my gebed en ook ons gemeente se gebed, dat elkeen van julle vanoggend hier in hierdie ruimte eenvoudig genoeg spasie sal vind om ook hierdie man se lewe in herinnering te roep, om in die teenwoordigheid van God se Heilige Gees die vertroosting en die versekering van sy oorwinning oor die dood te vier en om in die gemeenskap van geloof, die teenwoordigheid van medegelowiges, broers en susters, omarm te word en God se groot liefde ook deur mense te ervaar en te beleef. Ek bid dit vir u. Ons gaan dan hierdie geleentheid en vir my sal dit seker oom Corneels wees, maar vir julle is dit Kapokkie. Is dit my gebed dat jy eenvoudig in hierdie volgende paar minute sy lewe in herinnering sal roep, dat jy sy geloof ook in die Almagtige Vader sal vier en dat jy saam met familie en vriende kans sal kry, ruimte sal vind om regtig versterk en vertroos te word. Ons gaan dit saam met mekaar bid, as ons vanoggend ons eerste lied sing, die woorde van die ou gesang, liedboek 509, op berge en in dale, en ons sing dan veral na die 4de vers toe, wat sê, selfs in die doodse bande, vind ons vertroosting en versekering in die wete dat die Here oorwin het. So ons gaan hierdie erediens begin as 'n gemeenskap van geloof, wanneer ons dan saam hierdie lied bid, en ek nooi u uit, as u dit ook glo, gebruik dit dan as 'n geloofsbelijdenis, om in hierdie oomblik van vertroosting ook jou hoop te vestig. Kom ons bid hierdie gesang saam. O berge en in dale en oral is my God, waar ons ook elke male mag swerwe, daar is God, waar ons gedagtes swewe of styg ook, daar is God, omlaag en hoog vir ewe, ja, oral is my God. Die diere op die aarde, die visse in die see, die mossie en die arend, die blomme veld en vee, met al sy ander werke verkondig dag en nag, sy goedheid sonder perke, die grootheid van sy mag. Roem Christen, heel my lewe is veilig in my God, waar alles my begewe, o waar ek lei is God, waar troue vriende hande nie red nie, daar is God, selfs in die doodse bande, ja, oral is my God. Die skrywer van Psalm 16 het, toe hy gedink het oor die Here, die volgende gesê: Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan u, daar is vir my niks goeds nie, behalwe by u. Here, u is my lewe, u sorg vir my, wat ek ontvang, kom alles van u af. 'n pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, dit is vir my mooi. Toe ons in die konsistorie staan en 'n mens sien hoeveel liefde ook in hierdie oom se lewe was, ek dink aan die dag wat hy gesterf het,
toe elke mens op aarde se droom om seker in hulle eie huis, in hulle eie bed, omring deur familie en vriende te sterf, vir hom waar geword het ons eintlik vir mekaar gesê, die Here het nie net 'n mooi deel nie, hy het 'n baie mooi deel, ook vir oom Corneels afgemeet. En dit is my gebed, dat as jy vandag hier kom, jy met 'n seer hart, en dalk met onsekerheid oor die dood, regtig sal ervaar en vind dat God goed is, en dat ons Vader 'n troue Vader is, wat ons elkeen ontvang met sy warm liefde. En daarom vir jou wat vandag hier is, om vir die soveelste maal in jou lewe die dood te konfronteer, mag jy dit doen in die skaduwee van ons Here. Genade, barmhartigheid en vrede vir jou, van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, wat wonderlike dinge doen deur die krag van sy Heilige Gees, en ons versoen met God, deur die sondeoffer van Jesus Christus op Golgotha. Ons gaan almal saam amen sê, en ek het, dis nie die gewoonte om te staan, as 'n mens sing by so 'n erediens nie, maar ek dink die lied wat ons nou gaan sing, as geloofsgemeenskap saam, vra dat ons tog sal staan, en ek gaan nie vra om saam met my op te staan, en as loflied, dan 'n oorwinningslied te sing, waarin ons sê, ons moet vandag nie deur die vlees kyk nie, ons moet nie kyk na wat ons sien en ervaar nie, ons moet ons geestelike oë rig op die dinge daarbo, ons moet ons geestelike oë rig op God. En as jy glo in die Here, dan nooi ek jou uit om ook hierdie seën in ontvangs te neem, en met 'n loflied dan, saam met ons te sê, ek sien in my gees, die glorie en die almag van die Here. Kom ons staan en sing die oorwinningslied as loflied. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas bassyne, slaan op tromme en kom dans voor God se woord. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan.
gerus u sitplek weer inneem. Uit hemelhout was jy gesny, 'n klein boompie, ek en jy. Met liefde oneindig is ons geplant, deur storms, wind en weer gebuig, verniel, beseer, maar deur die genade onbeskryflik groot. Het hy 'n plek vir ons voorberei, waar al ons wortels geil kan groei. Soos takke stryk jou wysheid, wyd en ver. 'n Boom soos jy, uit hemelhout gesny, was die anker in my lewe, en ek sal floreer in jou skaduwee. Al die eer aan God vir 'n Vader soos jy. Dankie vir die 82 jaar wat U hom vir ons geleen het. Here, ons kom nader. Kaalvoet, skoorvoet, lomp. Aanbidding maak ons huiwerig. Ons woorde klink so stomp. U wag vir ons, U arms oop, soos die verlore seun se pa. En as ek bietjie nader loop, nog voordat ek iets kan sê of vra, hoor ek verlig, U stem wat sê, ek is bly, jy is terug. Amen. U het elkeen vandag so 'n blaadjie ontvang, met die foto van oom Kapokkie op. Daar staan sy lewensdatums, gebore die 31ste Maart 1943, het so midde die Tweede Wêreldoorlog, en gesterf die 19de Junie 2025, in sy eie huis, saam met sy gesin. Vir elkeen hier vandag was hy iemand uniek en iemand anders. Vir iemand was hy 'n pa, vir iemand was hy 'n eggenote, 'n man, vir iemand was hy 'n vriend, 'n kollega, vir iemand 'n oupa. En daarom, voordat ons in die liturgie vorentoe beweeg, gaan ons vir 'n oomblik net stop om asem te haal en die realiteit van die dood te ervaar en te konfronteer. Dis opvallend dat toe Jesus Christus by die graf van Lazarus kom, toe word hy gekonfronteer met al die emosies wat ek en jy vandag hier beleef. Hy sien die rou en die hartseer van Martha, hy sien die onsekerheid en die angs van Maria, maar die heel eerste ding wat Jesus doen, is hy word eenvoudig stil en hy ween, hy huil saam met hulle. En ek dink baie keer dis iets wat ons vergeet om te doen op dae soos hierdie. Al die reëlings, die blomme en die kus en die kos en die wie moet weet en wie gaan kom en hoe gaan ons hierdie ding doen, is baie keer so bietjie nodige aandagaftrekkers van die onsekerheid en die skok van die dood. En daarom wil ek jou vra om net vir 'n oomblik stil te word. Miskien wil jy so met die blaadjie van oom Corneels hier voor jou sit, daar is 'n klomp foto's om na te kyk. Maar net vir 'n oomblik vir jouself hierdie vraag af te vra, wie was hy vir jou? En wat van sy lewe wil jy graag saam met jou neem? Wat van sy lewe wil jy graag onthou? Waarvoor wil jy hom vandag eer? As dit nodig is, waarvoor wil jy vandag na die Here toe kom en vra vir vrede? Wat het jy vandag nodig by die Here? En om dan op jou knieë in jou hart na God toe te gaan en te sê, Here, miskien dankie vir hierdie lewe. Here, help my om te onthou. Here, help my om ook hierdeur te beweeg. Terwyl jy so met jou gedagtes stil sit in gebed, sal ons spontaan 'n skyfie vertoning, 'n video begin, wat so ietsie van oom Corneels se lewe ook sal vertel. En daarom doen ons dit om sy lewe in herinnering te roep. Ons het nie vandag hiernatoe gekom om vir mekaar te sê hy het gesterf nie. Ons het juis vandag hiernatoe gekom omdat hy geleef het. En mag die lewe wat hy gehad het, ook nou in jou hart ontvlam, en mag jy in gebed regtig die teenwoordigheid van die Here ervaar. Onthou, as ons in ons geloof bely dat hy deur sy geloof gered is, dan is hy nou by God. En as ons hom soek, dan moet ons hom in die Here gaan soek. En daarom nooi ek jou nou uit, net vir 'n oomblik, word stil. As jy deur die blaadjie wil blaai en die Hildeblyke lees, kan jy dit doen. As jy net wil sit met stil gebed, dan kan jy dit doen. En dan gaan ons saam as Hildeblyk oom Corneels se lewe in herinnering roep. Kom ons nader tot ons Here.
wanneer iemand van ons sal weggeneem word, dan is dit soos 'n skip wat op die see uitvaar. Jy staan op die strand en jy sien hoe die skip al hoe kleiner word. En wanneer dit oor die horison verdwyn, dan draai jy hartseer om en sê, nou is jy weg, en jy treur. Maar die skip wat uit jou sig verdwyn het, is nie weg nie. Iewers op 'n ander strand staan ander mense met groot afwagting die horison in dop hou. En skielik is daar uitroep, daar kom hy. Afskeid aan hierdie kant, maar 'n blye weersiens aan die ander kant. Ek het gestaan, ek het geval, ek het wat wou, ek het gewens, ek het gelag, ek het gevra, ek het gewonder wat jou pla. En eendag as dit stil word en ek niks meer nog wil hê, sal ek sonder twyfel in my hart vir jou kan sê, ek het. Ek het gestoei, ek het gewen, ek het versnel, ek het gerem, ek het geterg, ek het gehuil, ek het verskil, ek het verander, en eendag as dit stil word, en jy niks meer nog wil hê, sal ek sonder twyfel in my hart vir jou kan sê, ek het. Ek het gemik, ek het geland, ek het gesorg, ek het volhard, ek het gevat, ek het gelos, ek het geslaag, ek het genoeg. En eendag as dit stil word en jy niks meer nog wil hê, sal ek sonder twyfel in my hart vir jou kan sê. En ek het alles gesien, en ek het alles gehoor, ek het my hart uitgespeel, en ek het soms verloor, ek het gedink, ek het geleer, ek het gelief, ek het verlang na jou, en eendag as dit stil word, en ek niks meer nog wil hê, sal ek sonder twyfel in my hart vir jou kan sê, ek het, ek het, ek het. Almagtige Vader, Heilige Gees, Jesus Christus, wanneer ons in stil verwondering voor U kom kniel, dan raak ons woorde skandelik min. Wanneer 'n mens vir 'n oomblik so stil staan en die lewensjare van een mens in oorskou neem, dan besef ons dit is waar wat die skrywer gesê het, dat ons lewe voor U so kort is. En ek weet elkeen wat hier sit vandag, Here, gaan terug na oomblikke toe, gaan terug na dae en gesprekke toe, en wens vir 'n oomblik dat ons soos U buite tyd kon wees. Dat 1000 jaar vir ons ook 'n dag was, en gister en vandag soos 'n spieël voor ons oop lê. Maar ons is mense aan die verkeerde kant van 'n dowwe spieël, en daarom, Here, omdat ons nie in die ewigheid kan inkyk nie,
is dit wat hier gebeur vir ons moeilik. En is dit vir ons 'n realiteit en 'n groot verlies wanneer ons iemand aan die dood moet afstaan. U weet dit, Here, want u self was ook eens deur die dood oorweldig. En in daardie skaduwee het u uitgeroep na u Vader, want u het verlate gevoel. En vir baie van ons vandag doen die dood dit nog steeds. Kom steel by ons mooi herinneringe, mooi oomblikke, dit kom steel by ons nuwe getuienis. En tog, Vader God, weet ons dat dit nie finaal kan wees nie. Is ons verseker meer as slagskape en is ons vandag nodig om weer naby aan u te beweeg en te hoor dat ons u kinders is. Ons wil dan nou kom vra dat as ons rondom u heilige woord vergader, dat u ons weer 'n keer met u waarheid sal aanraak. Dat ook die dood u groot vyand was. Dat dit ook nooit u plan was om u kinders te laat sterf nie. En dat u juis uit liefde u seun gestuur het om te sterf, sodat ons juis ewig kan leef. Ons weet, in oom Corneel se siekbed, was dit juis u woord wat op sy lippe was. Was dit u heilige skrif wat hy aangehaal het. En daarom, as ons vandag uit die woord uit lees, dan is ons een in geloof saam met hom. Met die wete dat u nooit, maar allereers nooit, die werk van u hande sal laat vaar nie. Gee ons vandag daardie berusting. Amen. Ons gaan as epiklese om die woord van die Here saam te open 'n gebed bid. Dit is baie bekende aanhaling of psalmberuiming. En ek wil vir jou vra dat jy, wanneer jy hierdie gebed bid, sal sien hoe jy dan ook na die woord van die Here beweeg. Ons kan nie in ons rou bly nie. As ons net die dood tegemoet gaan vandag, dan is ons arm. Ons moet beweeg. Ons moet iewers sê, maar hierdie realiteit is eintlik net 'n klein deel van 'n groter realiteit. En daai groter realiteit is in God gevestig. Sy woord vertroos ons, sy woord ontvang ons. So kom ons sit net so, en dan bid ons die woorde van Psalm 130. Uit dieptes roep ons na God. Uit dieptes gans verlore, van redding ver vandaan, waarop se laaste spore in wanhoop my vergaan. Uit diep van donker nagte roep ek o Here hoor, en laat my jammerklagte tog opklim in die oor. As u, o Heer, die sonde na reg wou gadeslaan, wie sou in enkele stonde voor u, o Heer, bestaan? Maar nee, daar is vergewing altyd by u gewees. Daarom word u met bewing reg kinderlik gevrees. Die gesin se wens was dat die trooswoord vandag uit die boek Job kom. En as 'n teoloog is dit nogal altyd angswekkend as jy na die Ou Testament toe gedwing word. En dan wil ek sê, is daar sekere boeke in die Ou Testament wat 'n ou regtig bekommerd het. En die wysheidsliteratuur soos Job is nogal een van daardie bronne wat 'n mens amper weke, soms maande nodig het om regtig te verstaan wat in die boek gebeur, maar die gedeeltes wat hulle as gesin geïdentifiseer het, maak dit eintlik baie maklik.
En daarom is dit vir my 'n groot voorreg om vandag as trooswoord met julle te mag deel. 2 gedeeltes, eers uit Job 1 en dan later uit Job 2 uit, en julle almal ken die storie van Job, wat in sy geloof nie net beproef was nie, maar werklik waar deurgrond geword het. En dit was ook hierdie woorde wat oom Corneels op sy sterfbed male by tal aangehaal het. En dit is my gebed dat jy vandag hierdeur nie net vertroos sal word nie, maar in jou beproewing ook versterk sal word. Job 1 vers 21 gee dan 'n verklaring van Job se geloof en dit hoe hy die Here verstaan en die Here interpreteer. Hy sê, sonder iets het ek in hierdie wêreld ingekom en sonder iets gaan ek daaruit. Die Here het gegee en die Here het geneem, prys die naam van die Here. Dit is vroeg in Job hierdie erkentenis van Job wat eintlik die hele boek in konteks probeer plaas, want u ken tog die storie, Job, hierdie man van groot geloof, van groot eer en aansien, die ryk boer, die geseënde vader, die voorspoedige gesonde man van God, sou in hierdie boek getoets word. En as 'n mens hierdie gedeelte lees, dan is dit eintlik besonder om so iets te sien van hoe hulle in daardie tyd geglo het oor God. Jy moet onthou dat Job geleef het in 'n tyd waar Jesus Christus nog nie sy openbaring gemaak het nie, en waar die openbaring van God toevertrou was aan die fariseërs, die skrifgeleerdes en die priesters. En hierdie teksgedeelte stryk baie mooi met hulle godsbegrip. Amper dat die Here so bietjie buite tyd en plek staan. Jy weet dat die Here die een is wat mense seën, maar dat hy terselfdertyd die een is wat mense straf. Dit is presies wat hulle geglo het. Dit is God wat gee en dit is God wat neem. En op dae soos hierdie is dit nogal partykeer vir ons 'n vinnige troos om te sê, okay, maar jy weet, alles wat met ons in ons lewens gebeur, kom van die Here af. Alles wat ons ervaar op aarde, is in God se groter gebied vir ons beplan, of beskik. En ek kan verstaan hoekom ons as mense 'n behoefte het om in ons toevalligheid, of om in ons nietigheid dit te glo. Want 'n mens kan so vinnig oorgelewer voel. Dis iets wat ek dink oom en tannie regtig hierdie laaste tyd ervaar het. Dat tot jou eie liggaam is nie eintlik eers iets waarop jy kan staat maak nie. Tot jou eie liggaam, as jy genoeg jare leef, vergaan. En ek dink vir die mense van die antieke tyd wat so oorgelewer was aan seisoene, wat so oorgelewer was aan gebeurtenisse. Jy weet, 1 jaar het jy die wonderlike koning wat jou beskerm en jou onderhou, en dan die volgende jaar dan jy die korrupte leier, en as jy net jou oë weer uitvee, dan is die vyand hier voor jou stadsmure en hulle verval jou, en dan is daar siekte, pes, droogte. Dis regtig, dink ek, vir mense nodig om soms te sê, hoekom? En hoe gebeur al hierdie dinge? En hulle antwoord was eenvoudig, maar dit is God. God wat gee en God wat neem. Dit is die Here wat maar eintlik buite tyd en buite ruimte en buite plek staan, en ons leef maar net ons lewens. Is my interessant, ek glo dit nie, maar dit is nou al so dat ek amper 2 dekades in die bediening staan, om te sien dat baie mense nog steeds in hierdie toevalligheid leef. Hierdie idee dat God eintlik verwyderd is van ons omstandigheid af, of dat die Here eintlik onpartydig staan teenoor sy kinders. Jy weet, en of dit nou met jou goed gaan, dan beteken dit nou maar die Here is miskien vir 'n rukkie tevrede, jy het nou die regte dinge gesê en die regte dinge gedoen, en dan nou môre as dit sleg gaan, tot hier in hierdie eeu, 2025, sal ons nog steeds vir mekaar sê, joh, ek wonder nou wat het ek verkeerd gedoen, dat die Here my nou so straf. Dit was Job se wêreld. En dis wat so mooi is van hierdie stuk wysheidsliteratuur, is want dit kom konfronteer hierdie wanopvatting. Hulle het geglo, as dit met jou goed gaan, dan is die Here gelukkig met jou, en as dit met jou sleg gaan, dan is dit die Here wat jou straf. Maar die hele boek van Job kom en bevraagteken eintlik daardie manier van God. Waar Job dan in sy regverdigheid ook beproef word. Ons sien dan in Job dat dit eenvoudig net nie waar is dat dit net goed gaan met goeie mense en sleg gaan met slegte mense nie, maar dat ons in hierdie wêreld oorgelewer is. 'n Goeie man word gekonfronteer met die dood. 'n Goeie man verloor sy rykdom.
'n goeie man word beproef en word getuister. 'n Goeie man vra ook, hoe nou? En dan sommer vroeg in hoofstuk 2, dan kom hierdie gewone opvattings van hom aan die proef, waar sy vrou na hom toe kom. En vir hom sê, maar Job, ek weet jy is 'n goeie man, ek weet jy doen die regte dinge, en ek weet die Here moet jou eintlik voorspoedig maak, maar nou gaan dit met jou sleg, so kom ons vergeet sommer maar net van die Here. Hy is nie 'n goeie vader nie. Hy is nie een op wie ons kan reken nie. Hy is nie een op wie ons moet vertrou nie. En dan in sy wysheid antwoord Job eintlik iets aangrypend. Toe sê hy vir haar, vrou, nou praat jy soos 'n vroumens wat nie verstand het nie. As ons die goeie van God wil aanvaar, dan moet ons nie ook die slegte aanvaar nie. Onder alles het Job met geen woord gesondig nie. Job het die ongelooflike insig waar hy vir haar sê, maar as jy die goeie uit God se hand wil aanvaar, dan moet jy soms maar die slegte, al verstaan jy dit nie, al is dit nie geregverdig nie, moet jy deurleef. En wat vir my so mooi is van Job, en baie mense sal na my toe kom en sê, maar okay, hoe moet ons nou Job interpreteer? Hoe moet ons nou Job verstaan? En dan is my antwoord altyd dieselfde. Ons het een troefkaart, ons het een voordeel wat die skrywers en die lesers van die Ou Testament nie gehad het nie, en dit is Jesus Christus. Ons het die volmaakte openbaring van God ontvang. En daarom as 'n mens na hierdie tekste kyk, dan is dit nodig om na dit te kyk deur die lens en deur die bril van Jesus se lewe. Want ek kan verstaan hoekom Job se vrou dit sê. Jy weet, as dit God se plan is, en as dit God se wil is, dat ons moet siek word, en dat ons moet oud word, en dat ons verganklik moet wees, en dat ons moet sterf, dan kan ek verstaan hoekom sy na Job toe gaan en sê, maar Job, nee man, jy is 'n goeie ou, en ek kan nie dink dat jy nog vashou aan die Here nie. Sonder die insig en sonder die belewenis en die ervaring van Jesus Christus se lewe, het Job tot die insig gehad om te sê, maar hierdie goed is te groot om te verstaan, en hierdie goeders, al weet ek nie dit nie, weet ek een ding, ek moet vashou in die Here, ek kan hom nie los nie. En of dit met my goed gaan en of dit met my sleg gaan, ek moet vashou aan God. En vir my is dit amper asof Job 'n geestelike instelling gehad het wat die mense van sy tyd nie beleef het nie. Want sien, ons moet op dae soos hierdie vir mekaar sê en mekaar daaraan herinner dat hierdie nie die Here se wil is nie. Dat siekte, dat ouderdom, dat armoede, dat hongersnood, dat droogte en dat beproewing nie God se wil is vir sy kinders nie. En dat die Here nie een of ander marionetspeler is wat maar net toekyk op die lewe en die leer van sy kinders nie. Dat hy nie net buite tyd staan en ons oorlaat aan ons eie lewens nie, maar dat God 'n betrokke en 'n teenswoordige entiteit is. En as jy vir my vra, hoe kan ek dit sê, dan kan ek dit net vir jou sê, omdat Jesus Christus geleef het. God kyk na die toestand van die mens. God kyk na die beproewing van die mens, en hy wil goed vir die mens. Kom ek vertel jou 'n storie. Eens was daar 'n entiteit, 'n almagtige kreatiewe skepper, wat gemaak het, wat altyd geleef het. Kan ek dit miskien anders sê, van die begin af was God daar. En hy skep die mens met net een doel, in sy eie beeld, as 'n verhoudingsmaat. Ek kan nie en ek mag nie vandag versuim om jou daaraan te herinner, dat hierdie man geskep is in die beeld van God, met die enkele opdrag, om in verhouding met God te leef nie. Dit was sy, maar is ook my en jou enigste doel. Dis hoekom ons soek vir verhoudings, dis hoekom seuns huil, wanneer hulle pa sterf, want dis iets waarmee hulle geassosieer het, dis iemand wie hulle lief gehad het, dis iemand met wie hulle in verhouding gestaan het, want ons is verhoudingswesens, ons is gemaak om in verhouding te wees. Dis God se plan. Dis hoekom God vir Job gemaak het. Die goeie. Daai goeie het net een haakplek, en dit is natuurlik die opsie. Het was my so mooi toe ons na die foto's gekyk het, Tannie, daar
was daar 'n tyd wat julle jonk was. En wat Tannie ook vreeslik sag op die oom se oog geval het. En ek dink iewers het hy so 'n bietjie vlerk gesleep. Ek vermoed dit want hulle het hom Kapokkie genoem. Ek is oortuig daarvan, daar was 'n dag wat hy vir Tannie moes vra of Tannie in verhouding met hom wil wees. Hy kon dit nie afdwing nie. Hy moes vir Tannie daai keuse gee. En dis daai keuse wat elke man hier sal weet, ons vul met angs. Want as jy jou hand oopmaak en vra vir iemand om in verhouding met jou te staan, as jy jou hand oopmaak en vra vir liefde, as jy jou hand oopmaak en vra vir erkenning, dan is daar daai risiko. Tannie kon nee sê. Tannie het ja gesê en al die vreugdes en voorregte daarvan geniet. En ek dink dis God wat voor die mens staan en sê, ek wil jou kies, ek wil jou lief hê, die goeie wil ek vir jou, ek wil jou in 'n paradys laat leef, sonder siekte, sonder naaktheid, sonder gevaar, sonder die swaard, ek wil jou alles gee. Maar kan jou nie forceer nie, jy moet kan kies. En die Bybel leer vir ons, dis in hierdie keuse wat die boosheid en wat die wreedheid in die wêreld ingekom het. En dit is nie een of ander booswig of 'n karikatuur nie, dis ons eie sonde wat ons van God vervreem het. Dis ons eie nuuskierigheid, dis ons eie soeke wat ons van God vervreem het. En met hierdie soeke het ons weggebreek van God af. En dis hoekom dit nie net goeie of slegte mense is wat swaar kry nie, maar alle mense. Dis hoekom dit nie net goeie of slegte mense is wat oud word nie, maar alle mense. Dis hoekom dit nie net goeie of slegte mense is wat doodgaan nie, maar alle mense. En dis hoekom Job vir sy vrou kan sê, of dit nou die goeie is en of dit nou die slegte is, my enigste opsie is om vas te hou aan God. En vir my in die bediening is dit die grootste voorreg om by iemand te kan staan wat beproef word, wat siek is, wat swak is, wat die naam van die Here aanroep. En wat 'n loflied tot eer van die Here sing. Want dan weet ek, so 'n persoon hou vas aan die Skepper. En dan is dit eintlik iets baie spesiaal wat gebeur wat Job nie geweet het nie. Maar dit is juist dan dat ons die goeie in God erken en staat maak, vertrou op hom om ons deur die slegte te dra. En daarom kom ek vandag na jou toe en al wat ek hoef te doen en al wat ek kan doen is ek moet jou herinner aan 3 absolute waarhede. God het ons geskep. God het oom Corneels verwek. God het ons oneindig lief. Hy het ons so lief dat hy sy seun gestuur het om die gevolg van ons eie sonde te dra. En dan die derde en die belangrikste waarheid. Sy seun het die dood oorwin. Het opgestaan uit die dood. En dan doen Jesus hierdie ongelooflike ding. Dan sê hy, ek is die eersteling van wie julle broers en susters is, wie in my glo, sal lewe. En al wat ek vandag vir jou kan sê, en al wat ek vandag vir jou wil sê, is ek kan nie die seer en die hartseer en die stilte van die dood, die verlies van die dood by jou kom wegvat nie, maar ek kan jou hoop gee, dat die dood oorwin is, en dat die wat aan die soompand van Jesus vashou, allereers sal lewe, en dat hulle mekaar weer sal sien, sonder die gevolge van die sonde. Dat 'n man en 'n vrou mekaar weer sal omhels, dat seuns weer die stem van hulle vader sal hoor, dat kleinkinders weer op hulle oupa se skoot sal sit, dat vriende, ou vriende, mekaar weer sal vashou. Dit is ons hoop, en dit maak ons anders as mense sonder hoop. Dit laat ons vashou aan die goeie. Ek hoop dat ek en jy die vaardigheid sal hê om so verstandig te wees soos Job, om in die goeie en om in die slegte vas te hou aan die Here. Mag ek dit vir julle bid? Kom ons bid saam. Dit sou makliker gewees het as ons dit kon sien, Here. As ons miskien vandag hier op hierdie skerms in die hiernamaals kon inkyk. En al ons geliefdes wat in U geglo het, kon sien waar hulle nou is. In U teenwoordigheid verlos van die sonde en ook die dood. En ek weet ons sou hulle dit gun, die ewige gesondheid. Ons sou hulle dit gegeen het, daardie ewigheid waar ouderdom en siekte en vrees en kommer hulle nie meer kwel nie.
ons sou so bly gewees het dat hulle daar is. En met ons hele harte sou ons verlang het om daarna, om self daar te wees. Maar aan hierdie kant van 'n dowwe spieël is geloof baie keer so bitter moeilik. En daarom kom bid ons nie vandag vir volmaakte geloof nie. Maar kom vra ons eenvoudig dat U net in ons donkerste, moeilikste tye ons sal ontmoet. Dat U ons sal omarm en dat U in liefde hierdie pad met ons verder sal stap. Ons vertrou Oom Corneels toe aan U groot genade. Ons gun hom sy rus en ons glo dat sy geloof ook genoeg was om hom te red. Maar ons vra nou dat U deur U Heilige Gees elkeen van ons hier sal vul om in liefde en in vertroue en veral dan in hoop hierdie pad verder te stap. Hou ons naby aan U sy. Amen. Die laaste gebed wat ons saam sing, is die woorde van lied 80, die Halleluja lied, waar ons vir mekaar dan sê, dit wat Job nie geweet het nie, weet ons. En dit is dat daar 'n dierbare kruis is, waarin Jesus God aan ons kom openbaar het. Kom ons bid dit saam. Daar's 'n dierbare kruis, waar my Heiland bewys, die liefde wat hy vir my het. Daar is alles voldaan, en die vyand verslaan. Daar word ek van sonde gered. By die kruis wil ek bly, tot die stryd die benee is volstryd, tot ek eens in die hemel sal woon. Daar verwissel ons kruis met 'n kroon. By die dierbare kruis sal ons loflied verrys, tot eenmaal daarbo om die troon. Want dit is ons tuis in die Vader se huis, dan wissel ons kruis met 'n kroon. By die kruis wil ek bly, tot die stryd hier benee is volstryd, tot ek eens in die hemel sal woon. Daar verwissel ons kruis met 'n kroon, tot ek eens in die hemel sal woon. Daar verwissel ons kruis met 'n kroon. So in die ritme van ons geloof, het ons dan as 'n gemeenskap van geloof vandag in herinnering geroep Oom Corneels se lewe. Ons het na die woord van die Here toe gegaan in ons diepste beproewing, en daar is ons verseker van Jesus se opstanding en die hoop wat dit bied. Die laaste stasie is dan een van afskeid, om te groet. En dit is altyd vir my belangrik om net so 'n bietjie die ritmes van geloof hier toe te lig, sodat 'n mens sal verstaan wat 'n mens doen en hoekom 'n mens dit doen.
Ons gaan in die eerste plek nou die draers se name uitlees. En dit is 'n laaste eerbetoon, dis ook gewoonlik die heel naaste geliefdes, wat dan so eer bring aan 'n geliefde wat ons toevertrou aan die Here. En wanneer hulle dan vorentoe gekom het, gaan u die trinitariese seën ontvang, daardie 3 elemente van geloof wat ons anker, die liefde van God, die genade van Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees. En dan gaan ons so bly staan om saam met die draers dan ook eer te bring aan die lewe wat hierdie man gelei het. En wanneer die kus dan in die voorportaal is, dan sluit ons almal as 'n geloofsgemeenskap daarbey aan. En wanneer die kus dan geplaas word, dan lees ons 'n begrafnisformulier. Daardie formulier is direkte aanhalings uit die Bybel oor hoe gelowiges deur die eeue heen die dood tegemoet gaan. Ons gaan mekaar herinner aan wat Jesus Christus kom doen het. En wanneer ons daardie formulier klaar gelees het, dan gaan elkeen 'n geleentheid kry wat wil om te groet. Ons gaan nie vandag na 'n graf toe nie, maar die kus sal dan geplaas wees in die wa en daar kan jy met 'n blomblaar of met 'n hand op die kus ook net so hierdie kosbare geliefde se lewe saamvoeg. As jy wil sê dankie, mag jy sê dankie. As jy wil sê ek het jou lief, sê dit. As jy daar wil vrede maak, is dit ook altyd 'n goeie plek. En wanneer ons dan almal geleentheid gekry het om dit te doen, dan beweeg ons deur, hier's 'n wit stinkhoutboom wat eintlik 'n mooi skadiekol gooi. En daar staan ons dan as 'n gemeenskap van geloof saam. En wanneer die ondernemer dan die kus voorberei het, dan sal hy dit toemaak en vertrek. En wanneer hy dan vertrek, dan simboliseer dit die oomblik wanneer ons tradisioneel die kus in die grond laat wegsak. En terwyl dit gebeur, sê ons dan die apostoliese geloofsbelijdenis. Die rede hoekom gelowiges deur die eeue heen dit doen, gaan oor die laaste 3 formuliere van eenheid, waar ons sê ons glo in die vergifnis van sonde. Dit sê vir ons word gered, nie oor hoe ons lewe nie, dit ons word gered uit die genade van God. Ons glo in die opstanding van die vlees, dit beteken daar is 'n wedersiens, ons glo in 'n ewige lewe. En as jy dit glo, dan is jy welkom om dit saam met my te sê in daardie oomblik, wanneer ons almal regtig ook deur die dood gekonfronteer word. Ek hoop dat u sal deel in hierdie geleentheid en dat u ook so dan sal afskeid neem van oom Corneels. Die draers wat eer betoon het toe oom Corneels in die kerk ingebring is, was dan sy kleinkinders, Danel, Sunay, Suan, Corneille, Henko en Christian. En dan wil ek graag vir sy draers vra wat eer betoon om uit die kerk uit te dra, om nou vorentoe te kom. Dit is Derek sy seun, Gert sy seun, julle kan vorentoe kom. Neelis sy seun en Louis. Steven skoonseun en Gertjie. Terwyl hulle dan by die kus kom staan, wil ek vir Louis graag net 'n geleentheid gee om namens die gesin die bedankings te doen. Ekskuus, verskoon my, ek gaan dit van 'n boodskap aflees. My voorbereiding het nie soveel tyd toegelaat om dit uit te geprint het nie. Ons as gesin en familie wil baie dank sê vir elke oproep en boodskap van omgee, vertroosting en medelee in hierdie tyd. Spesiale dank vir God wat vir my pa 82 jaar se seëninge gegee het. Vir die genade en die seën en die voorreg dat ons so deel van ons lewens kon gehad het. Vir my ma Nancy wat vir meer as 60 jaar aan my pa se kant was, sy sielsgenoot, vir die bystand en veral dan in die laaste 7 maande wat ma vir pa so mooi versorg het, met soveel liefde en omgee. Ekskuus. En vir Gert en vir Steven, vir die liefdevolle wyse waarop julle vir pa gehelp het en versorg het.
dat hy derentyd sy menswaardigheid gehou het. Die tyd was vir hulle nooit 'n faktor nie, nooit te veel nie. Ekskuus, vir Johannelie, wat pa se bene versorg het, ons is baie dankbaar daarvoor. Jy het seker gemaak dat het gesond geword het toe ek nie gedink het dit sou nie. Dankie dat jy saggies met hom gewerk het. Hy het altyd gekla dat die ander susters hom goed op seer gemaak het, maar hy het nooit gekla as jy dit vir hom gedoen het nie. Vir Dr. Lammy is ons dankbaar vir al die raad en advies en dat ons enige tyd op sy knoppie kon gedruk het met die mediese hulp en bystand. Vir al ons kinders en kleinkinders, al my broers se kinders, dankie vir julle ongelooflike opofferinge en deernis en liefde. Vir Dominee van Wyk, vir jou diensbaarheid, jou besoeke in die hospitaal en die bemoedigende woorde. Dankie vir al jou reëlings ten opsigte van die begrafnis en die gebruik van die kerk en die fasiliteite. Jy het ons familie bygestaan in 'n moeilike tyd. Vir hom Derek, vir sy omgee en liefde en gereelde uitneem en kuiers saam met die neefs. Ek weet dit was in die laaste tyd nie moontlik vir my pa nie, maar hy het altyd uitgesien daarna. Vir die NG Kerk, Silverton Kruin en die lidmate, baie dankie vir julle ondersteuning en die gewillige hande. Alhoewel julle ons eers ken as 'n gesin nie, het julle nie gestroom om ons te help nie. Vir my pa se eie kerk, Gemeente Kerk in Meyerspark, se lidmate, dankie vir julle meelewing en bystand en versorging vir hierdie moeilike tyd. Vir Theo en die personeel van Safpop, dankie vir die eervolle wyse waarop julle my pa hanteer het en die geduld en ondersteuning, soos met die hulp van die nodige reëlings. En dan laaste vir Uitkyk Vleismark, dankie dat julle vir pa tweede tuiste was. Dankie dat hy sy hande kon besig gehou het. Dankie vir Anita, spesifiek en vir Martin, en vir Herman vir die jare wat my pa daar gewerk het, en veral vir julle ondersteuning en verdraagsaamheid in die laaste tyd, dat Gert enige tyd kon huise gegaan het om my pa te kom help. Vir al die vriende en familie wat vandag hier is. Ekskuus. Dankie dat julle die dag saam met ons spandeer om my pa te herdenk en elke keer 'n eervolle herinnering van hom met ons kan deel. My pa was 'n barmhartige en sagmoedige en nederige mens, wat baie lief was vir medemense en familie. Baie keer soveel so, laat ons as gesin baie keer jaloers gevoel het, want my pa is baie van die huis weg, en jy deel hom met al die mense. My pa was 'n statige mens gewees, omdat nie oor dat hy geld gehad het nie, en ek het die geleentheid gehad toe ek klein was, om saam met hom 'n paar keer na sy spoorweë en vakunie vergaderinge toe kon gegaan het, nog hom en oom Ouboet, wat ek daar gesien het as my pa se statigheid het gekom van mense het hom vertrou. En hulle het hom vertrou omdat hulle hom nodig gehad het. Ek kon gesien het as hy in 'n plek inloop, is daar's gerusheid wat oor mense kom. Want die salarisfights en die verloffights gaan beter gaan, want my pa is daar. En hy gee om. En dit het gelei dat my pa 'n verantwoordelikheid gevoel het teenoor mense.
Nog steeds, tot op die einde. So ek kan dit sien vandag, waar het gekom het, dat mense het om nodig gehad. En ek is bly, was vir ons allemaal daar, ons het dit nie altyd verstaan nie. My ma het hom baie kere 'n straatengel en 'n huishel genoem. Maar ons is bly dat ons hom ook saam met julle almal kon gedeel het. Ek is dankbaar dat julle hier so is vandag saam met ons. Ek vra om verskoning vir die woord. Baie dankie. Dit is dan hom wat ons nou ook gaan oorgee en toevertrou aan die genade van die Here. En wil ek dan vra dat julle almal sal opstaan om ook so eer te betoon en dan ook die seën van die Here te ontvang in hierdie oomblik van rou. Mag jy elke keer wanneer jy deur die dood gekonfronteer word, onthou dat die genade van ons Here Jesus Christus ons vrygekoop het van die sondelas en daarom die gevolg ook, die dood. Dat die liefde van God ons verwek het, dat ons geskep is in sy beeld as objekte van sy liefde en dat hy ons lewenslang, selfs in die dood, sal onderhou en dat die gemeenskap van die Heilige Gees ons tot mekaar en tot hom bind. Mag hierdie Here jou ook nou tot hulp wees, as jy in hierdie oomblik deur die dood beproe word. Ons bly net so staan en dan vra ons dat die draers ook dan vir oom Corneels uit die kerk uit sal neem en daarna sal ons by hulle aansluit in die voorportaal. Jy wonder soms hoekom dinge moet gebeur. En ek weet jy het baie vrae en jou hart is baie seer. Ek weet my plek is leeg langs jou. Ek sal altyd by jou wees as jy na my verlang. By jou in die gees. My tyd op aarde is verby. My lewe was afgemeet. En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel en ek wil net anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat sy vlekke om jou hou. Ek sien jou trane elke dag. Ek wens Ons kan agter te beweeg en aansluit by die gesin. ek wil nie hê jy moet huil nie. Kyk, ek is daar in die reënboog. Hier sal ek altyd wag vir jou. Hier in ons hemelhuis. Ek hoop jy volg die regte pad tot hier by die kruis. My tyd op aarde is verby. My lewe was afgemeet. En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel
om jou hou. Nou is ek die engel wat sy vlerke om jou hou. die zwaarste